Eerste jobbie vir vanoggend. Want ons het 'n klant missing op hierdie saag. Waar is hy nou? Waar is hy? Nou tandjie missing. Oh, ek het die ding vasgedraai en nou weer gedraai om nooit los te kom nie. So, ja, môre ons vorder. Is gras sny naweek en Vadersdag naweek. Maar ons sny bietjie gras. Hierdie dik bosse hier gekry. Maar dit bly nat hier. Die septic tank se French drain loop hier, maar ek vermoed die septic tank is vol, want as jy hier loop is actually water lê bo op die grond. So ek moet iemand daar kry om net te kom kyk en uitpomp. Maar ons vorder stadig maar seker. Ek het die bossie bliksem gekry daar van Bultfontein af. Daai ding is nie bang vir gras sny nie. Hy loop. As net kyk hoe dik is hierdie gras. Is groen. Maar ek meen dis omtrent wat 60 cm diep. En dis so 'n dik mat daar aan die onderkant. Ek weet nie of die kudu hier gaan inkom nie. Weg my gitaar en sluit die krug. Jaag die mense weg, ek's moeg gespeel, ek het lank gewag vir dit wat verlore is. Ek moet na huis toe. Laat die kar en sluit die boot. Sit vir volk of aan die bittersoet, is net als te veel om alleen te voel. Ek moet na huis toe. En daar kom ek terug na daai brieslaag op reine veld. Jou blond en jou groen het gevlek op my oor soos 'n flits. Soos 'n flits. Ek stuur vir jou in al gedagte. Huis in die skemerdal, 'n lap op die lyn wat wapper, 'n song van sterre in die nag. Het val oor ons kinders, het val in jou skuld. Maak die vuur en trek die kombers, bel my pa en sê ek het terug getrek na daai winterdag van soet wyn en stadig kos vir ons vriende. Kom ons staan op kalkwyse muur, waar die golwe slaan soos ou lovers saam teen die wreedheid van die lewe se duur. Die wat nog lief het. Nou kom ek terug na daai brieslaag op reine veld. Sy lunchtime update. Ek is klaar met die stukkie gesny. Het was lekker dik hier. Hier kom die French drain uit. Ek vermoed hier, hy loop, bly oorloop. Ek gaan dit nou liewer nie wys nie, maar die septic tank is definitief vol. Ja, so die stukkie is nou klaar gesny. Die plan is om hom nou mooi te kry, want eventueel wil hier ons 'n boord insit. Al die mengsel tussen die vrye bome en maybe macadamias, maar ek moet eers kyk of ek kan bome kry. So hang af wat ons kry. Gaan ons hier insit in die somer of wel seker hier in September hopelik, sodra ons kan stok kry. En dan verder begin skoonmaak. Miskien Maandag, oh, is mos vakansiedag, jeugdag. En ek is mos nou nie meer jeug nie, so dan kan ons seker maar werk. Maar kyk, ek het daar my blou woltruitjie aan. Jy weet, ons kan hom weer met trots dra. Maar is mos nou die enigste Suid-Afrikaanse span in die final die naweek. Ek wil net 'n bietjie kyk hier vir julle update gee oor my cover crops. Ons het hier ekstra beddingkies bygemaak. Sy my maakie was besig hierdie week na die reën. Was goed nat oral. Hier het sy 'n paar pampoene ingedruk. Ek is nou net nie presies seker waar het sy hulle geplant nie. Maar ons gaan nou hier die pumpkin patch maak. Ek soek nie daai wat daar in die gras is, bietjie moeilik om alles opgetel te kry en die wat ryp is uit te haal. Toe ek nou gras gesny het, het ek 'n hele paar dae gekry en stukkend gesny, want hulle lê so tussen die gras met daai dik mat dat 'n ou nie eintlik weet en kan sien wat daar aangaan nie. So update hier, laat ek net so, ek gaan dink die son gaan ons vang. Update hier op die cover crop. Hier kom die goedjies mooi pragtig uit. Ek gaan net inkom nou in hierdie gras tussenin probeer sny. Laat dit nou nie alles hier dooddruk nie, maar goedjies kom mooi hier op. Ek vermoed hierdie is die, ai, wat is dit, raai, ek weet nie, een of ander gras, cover crop ding. Ja, hier kan ons sien. Mooi hier. Moet ek eens, ah, sê. Alles gaan hier mooi opkom. So, ja, laat ons hier kan mooi kry. Ek wil nou regtig nie dit sand hê nie, maar ek soek ook nou nie net 'n klomp bossies nie. Ja, maar ons vorder stadig maar seker. Eers ek gaan dit seker nog baie sê. Ons kom daar. Ons kom daar. Dis lekker hier op die plaas. Die stilte en rustigheid is net iets anders. Ek wens ons het dit lankal al gedoen. Ja, dit gee ou sommer so gerusheid. As jy in die oggend opstaan, as die honde wat blaf, karre wat jaag en so aan. Ja, hier is nou maar karre wat jaag, maar ja, die is 'n anderste lewe hierdie. Sy. Braaihokkies vir môre se potjie, maar ek weet nie wat se hout hierdie is nie. So weet nie of hulle gaan stink nie. En dan so 'n bietjie doringhoutjies vir vanaand se steike voor die steakpryse opgaan. Blykbaar hulle praat van tot R85 per kilogram. Soos julle ouens 'n kontak het vir sirloins en vir rampe en al hierdie klas van dinge, maak maar 'n plan, gaan kry 'n paar. Klink my hierdie back and close hier is ernstiger as wat 'n ou gedink het. As dit nou kom by supply chain. Ja, maar daar's min dinge wat so lekker sny soos 'n vars blade. Man, die ding loop nou. Ek sou vir jou sê, daai ander ene is nou wat ek saam met die saagie tyd gekoop. Want hy het sy duty gedoen. Ek het hom geskerp gemaak gereeld, maar ek dink daai twee tandjies, tand wat gebreek is en daar's een wat gebuig is, maak 'n groter verskil as wat 'n ou dink. Wat soek? Wat sien jy? Wat? Is hy hier? Hierso, kyk hierso. Hier was iets hier. Hierso. In die water. You stupid fool. Die water. So, vandag uit middagstappie. Daar 'n paar die gras gesny vandag. Nog gras lyk vir my môre. Dan daar is die groot boom. Ons is besig om hom beplan. Hier gaan ons aan vir vandag. Dan het ons hier gesny. Daar is die guava boom. Dan hier kom ek eers in die gras by kom. Dan is hierdie die burn pile. En aan daai boom gaan nog eendag omval. So hier is pype en goed wat hier rond lê. Dan so die burn pile. Daar is my hond besig om iets te jag. Jep, hoera. Dan hierdie burn pile raak groter en groter en groter. Dan loop ons hier uit in 'n lillig en 'n groot plek in. Daar is langs aan. Dan loop ons hier in. Daar is die hond, hier is die view. Kan ons sien. Ons gaan nog eendag skoonmaak. Daar is mama en papa. Dan gaan ons die shed wys, waar die shed is waar die tools is. Soos, ek weet nie wat is, soos die vurk en die shovel en die goed. En dan loop ons hier, die doringbome, gaan ons nog skoonmaak. Dan hier is hier 'n groot guava boom. Daar is 'n paadjie daar lyk vir my. Dan staan nog 'n guava boom. Dan kan mens ook daar sien jy daai groen huis, nou dakkie ding. Dis Goodwood ek dink. En dan is hierdie nog 'n guava tree. Daar is ook een. Probeer guavas kry. En dan hier is die woodshed. Maar is ook oud. Ek dink jy kan regtig daar insien nie, want het is te donker. Dan hier is waar ons loop. Daar, my hond het in die dam ingespring. Seker om 'n vis te kry of something. Oh, jag ons vir something. Daar is hy besig om te jag. Lekker. Dan kan ons ook huis sien. Daar is die huis. Ons probeer nog ook hier skoonmaak. So hier onder die inwys. Dan is daar ook, ek gaan die kant, kry die huis. En dan kry ons hier onder deur die langsaan. Daai boom gaan nog eendag omval, ek meen. Okay, sorry, ek het dit twee keer gesê. Dan gaan ons hier af. Ek weet nie wat hierdie boom is vir nie. Hier is nog piesangbome en die pawpaw en ginger. Bloekomboom, gemors, moet uitgehaal word. Dan loop ons hier op verby waar daar 'n paadjie is. Dis 'n lekker paadjie. So kan jy nou sê guaranteed jy kan regtig hier kom fietsry. As jy wil. En dan ook hier is my hond. Dis om 'n foto soek. Leia! Daar sê ons vir haar sê. Dan kom jag sy. Hier kom sy. Hou van jag. Huh? Is 'n mooi klein ding. Jy hou van jag, huh? Jack Russell, gebore in 2023. Hou van mollejag. En sy is die 15de Oktober. Hier is nog 'n piesangboompie. En dan loop ons hier verby nog 'n pawpawboom. Ek voel nie, hy voel nie lekker nie. Drup goed seker. En dan môre gaan ons weer hier aankom met die grinder en die brushcutter en goed. Dan sien ons jou volgende keer. Dan loop ons net hier woodpile toe en al. So sien jou môre of ander dag. Bye.